Sy klink nog nes voorheen. En met haar maag nou die tafel weggesteek, lyk sy ook nie veel anders nie. Behalwe nou van haar nuwe nommer 36 CTT's. Julle Kaapenaars is allemaal bergbedonderd. Mompelde Alena met haar rug naar die berg en haar mond vol kaaskoek. Toe nou, vertel my wat alles in my valley aangaan. En as jy my laat lachen, ek my broek nat maak. Die baba druk op my blaas. Op elke plastiektafel is daar een plastiektafeldoek en langs elke plastiek spijskaart pronk een plastiek angeleer en een plastiek bottelkie. En in die café proe selfs die koffie soos plastiek. Wel, ons eerste rugby span het nou die dag een nie-amptelike wedstrijd in een plaaskoolkie gespeel. Wat so klein is, hulle nie genoeg spelers het om een span vol te maak. Toe gebruik hulle sommer twee meisies in die voorry. En toe vat Pine per ongeluk in die eense titties. Dat kon ek as fris gewees, het jy weet hoe sy. En toe slaan sy om die vuis, lights out. Ek glo dit nie. En Pine het daar het oorleef. Ja, maar jy kan jou voorstel hoe die ouwens omspot. Pine Pienaar, die ou met die grootste kop, die breedste skouers en die harigste bos in die skool. Is hy nog achter Jolien sy lyf aan? Nee, dis blykbaar verby. Ek dink hy... Wel, ek meen, ek hoor hy... Hy is nou achter my lyf aan. Wat? Die stuk kaaskoek op haar vurk val terug in die klein bordjie terwyl sy 'n bietjie te verstom na my kyk. Wel, jy is seker nie so onaardig, nie? Dankie. Ek het gehoop het sou sarkasties klink, maar het klink bloot dankbaar. Vind jy, wat moet ek doen? As hy 'n move maak, bedoel ek. Wat wil jy doen? Ek weet nie. Hou jy van hom? Ek weet nie. Ok. Kom, ons maak het makkelijk. Hoe voel jy as jy na hom kyk? Wel, ek meen, hy is nie sleg gebou nie. Ek dink eintlik hy is nogals, ek wil nie weet wat jy dink nie. Ek wil weet wat jy voel. Vrees. Dink ek. So opgewonde soort vrees. Mart. Wat jy ook al besluit. Hou net hierdie prentjie van jou pregnant kamermaat in gedagte. Dit behoort die beste voorbehoedmiddel te wees. Sy lekkie styf geklopte room van haar lippe af. Sal ek alles bederf deur nou Simon se naam te noem? Alena, het jy al gedink wat jy gaan doen? As alles voorbij is, bedoel ek. Jep. Sy staar na die vuil geel meer. En hoe meer ek daarin dink, hoe meer besef ek. Dit sal seker nooit verby wees, nie. Wanneer word die baba gebore?
Einde mei, begin juni, daar rond. En dan? Wat gaan we de rest van die jaar doen? Ik heb besluit om oor see te gaan. Misschien sommer voor een paar jaar. Ek kyk oorbluf na haar. Waarheen? Iewers waar het altijd warm is. Griekenland. Maar waar gaan jy die geld kry? Ek het klaar vir my pa gevra. Hy het onmiddellik vir my die eerste check gestuur. As ek oor see wil gaan rondhang, kan die bure mos nie oor my skinder nie. Traandruppel val onverwags op die tafeldik tussen ons. Talena. Ek sou graag nog 'n rukkie op die plaas wou gaan kuier voor ek weggaan. Ek weet nie wanneer ek ooit weer daar gaan uitkom nie. Ek het nooit juist begeerte gehad om oor see te gaan nie. Jy was altyd die een wat daaroor gepraat het. Jy en Peer. Ek en Peer. Daar is so baie dinge waaroor ons nog nie gepraat het nie. Talena. Ek sluk so swaar dat ek wens daar was nog koue koffie in my koppie oor. Simon vra of hy nie net met jou kan praat nie, voor die baba gebore word. Daar is niks om oor te praat nie. Ek moet doen wat ek moet doen. Nee, dis nie. Hy wil jou net sien. Hierdie ding is nie vol maklik nie, Dalena. Niemand het gesê dit gaan maklik wees nie, maar... En die ergste kom nog.